Goeiemôre, 'n baie voorspoedige 2026. Dis vanoggend 1 Januarie. Mag die Here in hierdie nuwe jaar by jou wees. Mag jy sy almagtigheid sien, beleef, uitleef en verheerlik in jou lewe. Vanoggend lees ons 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18. Wees altyd bly. Bid gedurig. Wees in alle omstandighede dankbaar. Blydskap en dank moet een van die grootste eienskappe wees wat sigbaar is in ons as Christene. Ja, liefde vir God, liefde vir ons naaste, maar daarmee saam blydskap en dankbaarheid. Die wêreld en sy omstandighede kan so maklik ons vreugde steel, kan so maklik ons dankbaarheid steel. En dit moet nie waar wees van ons nie. Ons moet mense wees wat nie met lang gesigte in die wêreld rondloop nie, maar met vreugde en hoop. Wees altyd bly. Wees in alle omstandighede dankbaar. Maak dit jou lese vir die nuwe jaar, vir 2026. Here, dankie dat ons aan U kan behoort. Dankie dat ons, Here, met vreugde kan wakker word, al is dit met pyne en weet, U het nog 'n lewensdag aan ons lewe toegevoeg. Vanoggend sê ons dankie vir 'n nuwe jaar. Ons kyk vorentoe met hoop, met blydskap, met vreugde, met dankbaarheid. En ons sê, Here, asseblief, mag hierdie jaar een wees waar ons nader aan U leef, waar ons U heerlikheid beleef en U koninkryk rondom ons sien. So maak ons oë oop deur die Heilige Gees. Dankie dat ons kan terugkyk op 'n ou jaar, op 2025 en weet, ja Here, U hand het ons tot hier gedra. Dankie dat ons vanoggend by U kan kom vra dat U ons families en ons vriende, ons gemeente, ja Here, die wêreld sal seën en veilig in U hande hou. In Jesus Christus se naam. Amen.